Cricket Suid-Afrika het onlangs na lang oorweging aangekondig dat die Indiese toer na Suid-Afrika wel einde van die jaar gaan plaasvind. Die uitvoerende hoof van Cricket Suid-Afrika, Haroon Lorgat, sal echter glad nie by hierdie reeks betrokken wees. Dit was een voorvereiste van die Indiese Cricketraad dat Lorgat in hierdie tyd met lang verlof is, of anders sou hulle die toer aflas. En ons gesels vanoggend met die voormalige Protea bowler, Fani de Villiers, hieroor. Fani, welkom. Baie dankie, ou maat. En voor ek begin, want ek kan met vir oom Rian hallo sê daar aan die kant. Ek meen, is my haas daas gewees daar in 1970. So ek moet hom hallo sê daar aan die kant. Dankie, Fani. Dit was elke dag my haas daas die omstel. Fani, kom ons begin by die vraag wat Jan Alleman daar buiten wil weet. Ons wil nie weet, hoe werk die dinge tussenin nie. Ons wil weet, hoe kom ons by hierdie punt? Wat het Haroon Lorgat gedoen dat die Indiese Cricketraad so kwaad is vol? Wel, in die eerste plek, ek denk vir die mense daar buitenkant moet hulle besef, Haroon was die president van die internationale cricketcomitee gewees. Uit sy eie kapasiteit het hy die president geword. Hmm. Hy is gekies gewees, dit is sy strewe gewees om die systeem te lei, en daar het hy goeie besigheidspraktyke 10-1 in plek gestel. Teen die groot lande soos Indië en Engeland, maak nie saak wie dit is nie, laat daar nie seker boelie systeme in plek moet wees nie. Daar is bijvoorbeeld die DRS wat in plek gestel is, die verwysingssysteem, Indië dit nie onderteken nie. So daar is baie dinge wat hy gedoen het daar, wat 10-1 een geveg achter die skerms begin het uit sy kapasiteit uit. En hy het 10-1 in hulle dalk ook een bykie geboelie, ek weet nie, dalk is dit alles goeie besigheidspraktyke geweest, maar eindelijk is dit relatief wat hy gedoen het in die kapasiteit. Die probleem wat ons nou mee sit, die internationale cricketraad, nie hier nie. Niks moet Suid-Afrika te doen nie. Die probleem is nou, hy teruggekom, hy het die CEO geword, ons was gewaarsku geweest deur Indië om hom nie aan te stel nie, want hulle hou nie van hom nie, hy het probleme veroorsaak, en ons stel een ou aan op die grond van swak besigheidsbeginsels en praktyke, stel ons ou aan wat een vyand is van ons grootste rekening wat 70% inkomste vir ons een jaar gee. Nou, dit 70% nou vir Suid-Afrikaanse cricket? Ja, dit is ons nou stupid. Jy kan ons, dit is ons nou nie een oordelike besigheidspraktyk om iemand aan te stel, maak jy saak hoe goed hy is nie, maak jy saak hoe effectief hy is nie, maak jy saak hoe ethisch hy is nie. As jy jou aanstel wat jou grootste rekening gaan beïnvloed in jou land, dan is jy ons nou stupid. Dan jy ons nou een swak besigheidsbesluit geneem. So ek weet nie wie is die ondersteuners van die specifieke keuse nie. Indië het ons gewaarsku. As jy Haroon Lorgat aanstel, gaan daar reperkusies wees. Ons sit nou met daar reperkusies. So, en die realiteit is, ons word geboelie, nou, ja. Ons het geweet het gaan kom, ons is bezig om een reus te voet, wat nog sterker gaan word, wat die internationale cricketcomitee nie kan beheer nie. Daar is definitief nie een sterk genoeg systeem daarboe om hierdie ouwens te manipuleer nie, want hulle is seker 90% van wereld cricket sy geld mag. So, ons sit met een baie groot probleem. En mens kan emotioneel wees, nou, soos jy sê, wat nie goeie besigheidspraktyk is nie, en sê, maar wie is hulle nou om vir allemaal in die wereld voor te skryf wat hulle moet doen? Jy kan nie. Dis besigheid. Jy kan nie emotioneel optree nie. Ons het emotioneel opgetree. Of het dan die president is, of die board is wat omgekies het, hulle het emotioneel opgetree. Ek weet, met die probleem wat ons in die verlede gehad het, wat Jacques Vol probeer regstel het as die CEO van Suid-Afrikaanse cricket, en nou natuurlijk die nieuwe ou, soek ons sekere ethische mens. Iemand wat niks fout kan maak, wat besigheid ken, wat die regte beginsels nastreef. Maar hierdie besluit was een swak besluit geweest. Dit gaan vir ons, ek dink ons moet oor die reperkusies praat. Dit is makkelijk om nou te sê, emotioneel, yes, kom ons boycott nie, ons kan dan nie boycott nie, hulle is die sterkste. So die beste, jou grootste rekening, dikteer ongelukkig baie van die reels, above board naast en by. Maar die reperkusies is, 200 miljoen rand verloor ons al klaar uit hierdie toer uit wat nie een lang toer is nie, so verkort is. Ons kry nie eerste toer, daai prachtige wedstryd in Nieuweland, kry ons nou nie eers nie. Maar die feit bly staan, as ons verder geld gaan verloor, as ons Haroon gaan aanhou as CEO, en nie net om op verlof te wat ons nou doen nie, dan is ons bezig net om die probleem uit te strek. Dit is een langtermijn probleem, dit gaan nie weggaan volgende jaar, en dit gaan nog steeds weer daar wees. En die mense moet besef, die effect is ontwikkeling van cricket. Ons het geld nodig. De meeste van ons cricketunies is so te sê bankrot. Hulle moet ons, die Suid-Afrikaanse cricketraad moet ons, Cricket Suid-Afrika moet die unie subsidieer. Hulle moet die cricketontwikkelingsprogramme subsidieer. Hulle moet die lidlande hier in Afrika waar die ontwikkeling by plaasvind moet hulle subsidieer, ondersteun. Ek praat nie eers van die achter die skerms activiteite wat geld nodig het, soos jou cricket academies, jou wat het ook al mag wees, wat die initiatieve achter die skerms is nie. Niks van dit gaan ondersteun kan word in die toekomst. Tevens, ons gaan 10-1 mense moet afdank.
200 miljoen rand zijn verschrikkelijke klop. En verder, als jij gaat kijken naar Zuid-Afrika, wat deel is van die IPL, de Indische Premier League. Ja, ja. Ons is een van die drie stichterslanden daarvan. Ons Engeland en Indië. Die geld wat ingestroomd gaan word van daar af naar Zuid-Afrikaanse cricket toe is massief. Denk je als onze Roen Logat gaan aanhou gaan, hulle, kan hulle nie dalk ons sê, skop Zuid-Afrika uit, kom ons skryf wees Indië in. Ja. Waar gaan ons daai geld? So met ander woorde, dan moet een besluit geneem word. Is die ouwe oordeelkundig. Dis nou die ding, wat is een besluit gaan geneem word? Wat moet ons nou hier van hier af doen om het recht te maak? Wel, ek is ongelukkig nie in die systeem, so mens kan, ek kan maar net sê wat die rechte ding is, wat die rechte bezigheidspraktijke gaan wees, wat nie emotioneel is nie. Dit is om voor Roen Loga te sê, Roen, jy is die beste ou wat die job wat aansoek gedoen het vir hierdie werk. Ons is jammer, ons kan dit nie doen nie. Hulle is ons grootste rekening. Kan ons vir jou een gouden handdruk gee en sê dankie. Ons wil iemand aanstel wat nie vijandig gemaakt het in die verleden. Die realiteit is, hierdie ou het uit de buitenkapasiteit uit vijandig gemaakt met ons beste rekening. En ongelukkig kan hy nie aanhou nie. Die rechte ding om te doen, en ek weet werkelijk waar nie visie raadgevers na die systeem nie, die rechte ding is om te doen, Roen, baie dankie, maar nee dankie. Hier is vir jou 5 miljoen, hier is vir jou 10 miljoen, en die groter prentjie is het peanuts in vergeleken met wat ons gaan verloor een dag. Dit is die rechte besigheidsbeginsel. Vanie, baie dankie, die sterk woorde. Ek hoop hulle gaan luister, want ons allemaal, die hele wereld wat betrokken is by cricket, gaan onder een persoon lei, en dit is onregverdig. Dankie dat jy was vanmorgen. Dit dan Fanie de Villiers, voormalige Protea Snelbouw.